Al ooit gewonder hoe fotograwe elke keer die perfekte foto kry? Die geheim lê in 'n klein hulpmiddeltjie binne jou kamera, die ligmeter. Hierdie onbesonge held lei jou na foutlose blootstellingsinstellings, transformeer jou fotografiespel. Die ligmeter meet die lig in jou toneel, wat die beste sluiterspoed, diafragma en ISO voorstel. Dis soos om 'n persoonlike fotografie-assistent te hê, wat verseker dat jou beelde nie te donker of te helder is nie. Het jy geweet jou kamera bied verskillende meetmodusse? Kommeting fokus op 'n klein area, perfek vir moeilike beligting. Sentrumgewig balanseer die middelpunt en omgewing, terwyl evaluerend oorweeg die hele raamwerk vir gebalanseerde blootstelling. Plekmeting skyn in hoë kontras tonele, soos 'n agterbeligting portret. Evaluerende meting is jou keuse vir eweredig beligte landskappe. Elke modus het sy sterkpunte, wat jou help om die toneel vas te lê net soos jy dit visualiseer. Soms, selfs die beste ligmeter het 'n difkie nodig. Blootstellingskompensasie laat jou die helderheid aanpas, wat beelde ligter of donkerder maak. Dis jou hulpmiddel vir kreatiewe beheer, veral in uitdagende beligting. Onthou, ligmeters kan deur uiterste beligting mislei word. 'n Sneeulandskap of 'n dof verligte kamer mag dalk handmatige aanpassings vereis. Begrip van hierdie beperking stel jou in staat om ingeligte besluite te neem. Donker of helder agtergronde kan verwar kameraligmeters, wat veroorsaak dat verkeerde blootstelling en beelde wat te donker of helder is. Ten slotte, die ligmeter is jou sleutel tot akkurate blootstelling. Deur die gebruik daarvan te bemeester, jy kan enige ligte scenario met selfvertroue aanpak. Dit gaan alles daaroor om ingeligte keuses te maak om jou fotografie te verhef.